Julle, ek kry nou net 'n boodskap hierso van Marsiel af. Liewe Neil, nog 'n dag, nog 'n geleentheid om liefde te vind. Nicole, Aniska en Hestia moet vandag op hulle eie avontuur gaan. Hulle moet Glencoe verken. Daar is reeds 'n braai aand beplan en nou moet die drie dames 'n nuwe uitrusting op die dorp gaan kry vir hierdie spesiale aand. En dalk sommer kyk of hulle groen vingers het. Groete, Marsiel. Ja. Ons sê gisteraan die lewe gooi mos curveballs, so In 'n manier. Maar hier's 'n boodskap wat nou deurgekom het. O, Eerlikheid, toe daai foon ping hier langs my en ek sien hier is 'n boodskap van Marsiel af. Toe wonder ek nou, een, wat gaan nou hier aan? Is hier nou nog 'n curveball wat gegooi word? Liewe Daanrein, nog 'n dag, nog 'n kans om die opwindende reis na liefde aan te pak. Om 'n boer se vrou te wees, moet jy op jou voete kan dink en jou voete ook vind in 'n nuwe omgewing. Lise Marie, Alizet en Mariska moet vandag op hulle eie avontuur gaan terwyl jy op die plaas agterbly. Hulle moet Hartbeespoort toe vertrek. Om seker te maak jy vergeet niemand nie, onthou dat foto's vir ewig herinneringe kan vasvang. En maak asseblief seker daar is genoeg kole vir wanneer hulle terugkom. Groete, Marsiel. Hey, hier's Marsiel. Kom ons hoor 'n bietjie wat sê sy. Liewe Jacques, nog 'n dag, nog 'n geleentheid om die wonderlike reis na liefde aan te pak. Nicole en Charizan moet vandag op hulle eie avontuur gaan terwyl jy op die plaas agterbly. Hulle moet Willem se kampie Padstal besoek. Dalk verras hulle jou met iets vir die huis en iets vir jou maag. Groete, Marsiel. Ja, julle het 'n lekker aktiwiteit van die dag. Ek skoon jaloers. Ja, ek wonder wat gaan ons doen? Ietsie vir die huis, iets vir Jacques se maag. Vra vir Jacques se favourite. Hulle ken my favourites.